Is daar regtig iets beter as lasagne? Vir my voel dit soos een van daai alles gaan alright wees trikkies wat net jou ma kan gee. En met 'n groot sny en 'n glas rooiwyn raak die lewe sommer net reg. Wildtyd vir Alkuru dra nog meer nostalgie waar ek vandaan kom. Hierdie resep het drie geheime bestanddele en dis 'n game changer. Kom ons spring reguit in. Berei voor al jou bestanddele wat fyn gekap moet word. Eerstens is dit die mirepoix. Uie, selery en wortels, gewoonlik in 'n 2-1-1 verhouding. Sny dan jou spek in blokkies. Dan kap ons ons knoffelfyn, ons twee rooi russies en die vars kruie, petersilie en roosmaryn. Nou is ons reg om te begin. In 'n eetlepel botter en 'n bietjie olie, braai jou spek tot crispy. Haal uit die pot en sit eenkant. Gooi jou mirepoix in en braai in die spekvet vir 15 minute op medium tot jou uie deurskynend raak. Voeg garlic by en braai nog 5 minute. Voeg jou tomatiepys by en braai tot die pys bruinerig raak. Gooi nou jou spek terug en voeg by jou kudu maalvleis en varkmaalvleis. As jy wildsvleis gebruik, is dit altyd 'n goeie idee om 'n bietjie vet in te werk. So dis ons eerste secret bestanddeel, varkvleis. In my oë is dit nie 'n lasagne as daar nie varkvleis betrokke is nie. Braai nou die maalvleis tot lekker bruin. Daarna voeg ons die vloeistowwe by. Gooi 'n halwe bottel rooiwyn, as ook 'n blik fyn tomaties in. En laastens die kruie, rooi russie en suurlemoen. Tyd vir secret bestanddeel 2. Kyk die volgende video vir deel.